Freke, ons kan oorgaan aan jou toe. Baie dankie, Freek. Baie dankie Andrew, Jees Potas is regtig 'n voorreg om so met julle te kan gesels en te sien hoe dinge wat mense op 'n stadium gedink het onmoontlik is, nou moontlik raak. En ek is so dankbaar Christus om môre in Bloemfontein net saam met ons, want dit wat ek op my hart het, wil ek weet hy van en wat ek met julle wil deel. Jy weet Walter, die 3 Maart 2020 sit ons al lekker in ontbyt eet. En daar by ons ongunsteling ontbytplek na manne van die woord, ek in die span daar by julle was, en jy het langs my gesit, en jy is die, sal ek sê, die eerste persoon wat my eintlik vertel het van hierdie virus. Want ons was op die pad, en ons het getravel, ons het nie regtig nuus gekyk, of nou, eers gehoor van die virus nie, en toe jy die oggend, ek weet nie of jy onthou nie, het langs my gesit en toe wys jy vir my op jou foon van die goed en wat in die wêreld besig om te gebeur. Maar op daai stadium was die COVID virus of die coronavirus was nog in China. Hy was ver weg. Dit was ons nou nie hier nie. Dit gaan ook nie hier kom nie. Dit gaan nie ons beïnvloed nie. En ek meen, dit was die 3 Maart 2020 en daai naweek na dit Andrew het ons 'n mannekamp gehou. Daarby wil jy hulle 'n wonderlike mannekamp gehad daar saam met Dudley se mense in. En toe is ons daar weg by julle en ons is Jeffreys Bay toe. En ek was bevoorreg om toe die Vrydag aan daar by hulle Mighty Men te bedien. En ja, die virus was nog steeds ver. Intussen, Chris sal weet, was daar in daai week tussen die mannekamp en die Mighty Men was daar gebedsding in Bloemfontein waar oom Angus was en van die mense. Oom Angus was toe by die Mighty Men by Jeffreys Bay en die sonoggend toe hy bedien, ek kon die hele naweek nie by hom uitkom, ek het nou die Vrydag aan, maar ons het ook die hele Mighty Men event opgeneem en gelivestream en so ek kon nie by oom Angus uitkom en ek kon hom nog baie graag ontmoet, ek het nog nie die voorreg gehad om te ontmoet nie en een van my tweelingseens Christopher het op die verhoog gestaan met die kamera en om Angus terwyl hy bedien het, het baie gepraat oor vergifnis en om jammer te sê en versoening en hy twee keer het hy my seun 'n druk gegee en weet was hy by hom, hy het fisies kontak met hom gehad en die week daarna toe begin die roemers nou uitkom en mense begin hoor van die ding soos ek sê was nog so ver, was daar in China en ewe skielik hoe baie oom by wie ons gebly het, ek in die span aan Boshoff oom Dries Delport stuur vir my WhatsApp een Sondag en sê vir my hy is opgeneem in die hospitaal met die virus en ek dacht nee maar dit kan nie wees nie, dit is dan so ver nog man en die volgende oomblik Chris sal weet, toe gebeur het daar in Bloemfontein weet, mense wat jy ken, Frans wat 'n bestuurder was daar vir Andre hulle by hulle mannegroep, 'n bestuurder vir jare by Andre Venter gewerk vir die hotel. Hy is oorlede aan die virus. Oondes is opgeneem, hy is intensief in die hospitaal gewees. Hy en Oondries het beklein van hulle lewe. Oondries was die eerste geval in Kimberley wat opgeneem is vir die virus. Jy weet, en ek dink op hierdie stadium, ek glo, daar is al soveel mense wat so naïef is teenoor dit en glo dat die ding nou nie regtig daar is nie. Maar ek ken te veel mense wat daardeur beïnvloed is en ek natuurlik is ons almal daardeur beïnvloed. Maar in die proses van in die grendeltyd en het dit begin en gebeur en is iets wat hy nooit gedink het kan gebeur nie. En ons allemaal is nou al daar deur en is nog steeds in my eie lewe soveel, en Andrew het nou gesê, wat soveel meer positief was. As dit nie was vir die grendeltyd nie, geloof ek nie sou gebeur het nie. En dit, wat met my persoonlik baie gebeur het is, ek het net weer bietjie, nie bietjie nie baie, net weer visie gekry. Om net weer te begin sien wat God sien. En as ek nou, Chad, net daar gou-gou vir ons hier, ek wil julle gou vat na Lukas 1 toe, as jy 'n Bybel het of so, maar ek ons het nou hier vir julle die skriffies so goed en al die dinge, as ons net hoop alles werk nou, kan julle dit sien. So ek sal nou vandag se boodskap nou kan titel om saam met God te stem en om te sien wat God sien. En ek wil in Lukas 1 vanaf vers 11 tot 15 nou, dis 'n groot gedeelte wat ek eintlik vir julle wil lees, maar
Ek sien Lukas, sy naam beteken ook lig, en hy was een medische dokter, sover ek weet, maar Lukas is vir my seker een van die beste motiveringsboeke wat daar is, en hoekom ek het sê, is as gevolg wat in Lukas 1 gebeur. Ek gaan gauw vir julle so 'n bietjie lees, in vers 11, toe verskyn daar aan hom 'n engel van die Here, dis nou in Sagaria, priester, wat aan die regterkant van die reekoffer altaar staan. Nou, op daai stadium het hy diens gedoen in die tempel. Hy was al 'n ou man, sy vrou was oud, maar die woord sê hulle was regverdig voor God. Hulle het die Here gedien met hulle alles, maar sy was ontvrugbaar en hulle albei was al oud. En toe Sagaria hom sien, was hy ontsteld en vrees het hom oorval. Maar die engel sê vir hom, moenie vrees nie, Sagaria, want jou gebed is verhoor en jou vrou Elisabeth sal vir jou 'n seun baar en jy moet hom Johannes noem. En hy sal blydskap en verheuging vir jou wees en baie sal oor sy geboorte bly wees, want hy sal groot wees voor die Here en wyn en sterk drank sal hy nooit drink nie. En hy sal vervul word met die Heilige Gees reeds van die skoot van sy moeder af. En hy sal baie van die kinders van Israel bekeer tot die Here hulle God. En hy sal voor hom uitgaan in die gees en die krag van Elia, om die harte van die vaders terug te bring tot die kinders, en die ongehoorsames tot die gesindheid van die regverdiges, om vir die Here 'n toegeruste volk te berei. Toe sê Sagaria vir die engel, waaraan sal ek dit weet? Want ek is 'n ou man en my vrou is op vergevorderde leeftijd. En die engel antwoord en sê vir hom, ek is Gabriel, wat voor God staan, en ek is gestuur om met jou te spreek, en jou hierdie goeie lyding te bring. En kyk, jy sal swyg, en nie kan praat nie, tot op die dag dat hierdie dinge gebeur, omdat jy my woorde wat op hulle tyd vervul sal word, nie geglo het nie. Nou om net so 'n bietjie terug te kom na wat hier gebeur het, is, Gabriel oorlede François Venter, ek was een keer by die woord in aksiekamp, en hy het so die numeriese waarde van die naam Gabriel vir ons vertel, wat se waarde is daar in die engel Gabrielse naam? Nou, een van die goed wat hy gesê het, is sy naam beteken, hy is Godse held. Ja, hierdie engel is Godse held, nie dat hy nog sy persoonlijke boodskapper is nie, hy is Godse held, en hy is 'n man duisend. Nou, ons weet as jy met iemand kan besigheid doen, of iemand sê, jy kan met iemand besigheid doen, en sê, yes, doe maar ou besigheid, sy man duisend, sy man van sy woord. Nou, hierdie engel Gabriel was, of is, die held van God. Nou, as jy kan dink, Boeta, as God sê, jy sy held, nou stuur God hierdie engel na Sagaria toe, met hierdie wonderlijke nuus, goeie nuus, maar dit klink so onmoontlik. Die realiteit is, hy is oud, sy vrou is oud, sy is onvrugbaar, medies en allemaal sê, daar's geen manier dat sy kan swanger word nie, veral nie op haar ouderdom nie. Maar die wonderlike ding van die realiteit waarmee ons ook nou om ons sit is, een ding van die realiteit is, een realiteit kan verander. Waarheid is waarheid, en waarheid bly waarheid. Waarheid het nooit nodig om te verdedig nie, hy bly so. En is my so wonderlik om te besien, hoe hierdie ou hoor, hy het die ontmoeting met die engel Gabriel, en hy hoor die nuus, maar die volgende oomblik sê hy, dit kan nie wees nie, dit is onmoontlik. En iets interessants gebeur, eintlik iets wonderliks gebeur, die engel sê vir hom, weet jy wat, is beter dat ons jou mond stil maak, want die mag van lewe en dood is in jou mond, en dit het jy kies om te spreek, gaan gebeur, en hy sê, laat ons eerder jou mond toemaak, want jy gaan doodspreek oor hierdie wonderwerk wat in jou lewe moet gebeur. En die woord sê, toe hy uitkom, is die volk kon sien, hy het een visioen gesien, hy het iets wonderliks gesien, en hulle was verwonderd, omdat hy so lang in die tempel vertoef het, maar toe hy nou uitkom, toe kan hy nie praat nie, en hy verduidelik net vir hulle, het iets wonderliks gebeur, en iets gebeur, en in vers 24 sê die woord, en na hierdie dag het Elisabeth sy vrou ontvang, en haar 5 maande lang verberging gesê, so het die Here met my gedoen in die dag toe hy my aangesien het, om my smaad onder die mense weg te neem. En wat so wonderlik is dadelik sien ek, Elisabeth is iemand wat sê, jong, ek het nie nodig dat ander mense, my man se mond is nou stil gemaak, maar ek het nie nodig dat ander my vriendinne en allemaal vir my sê, hoorie vrou, jy gaan dit nie maak, jy is te oud, jy gaan met jou bene in die lig moet lê, jou hele swangerskap, jy gaan die kind verloor, daar is geen manier dat jy geboorte aan hierdie kind kan gee nie.
En sy gaan in afsondering, sy sê, wat God hier vir my gedoen het, is een wonderwerk, en ek gaan aan God vasthou tot die geboorte gegee word aan. En toe sy na 6de maand is, gaan die selfde engel Gabriel na een jong meisie toe, in Galilea met die naam van Maria. En luister vir vers 27 sê, en na een maagd, en na een maagd wat verloof was aan een man met die naam van Josef, uit die huis van David, en die naam van die maagd was Maria. En die engel het by haar gegroet begenadigde, die Heere is met jou, geseend is jy onder die vrouwe. En toe sy hom sien wat sy baie ontsteld oor sy woord, en sy daaroor nagedink wat hierdie groet tog kan beteken. En die engel sê vir haar, moenie vrees nie Maria, want jy het genadig by God gevind. En kyk, jy sal swanger word en is seënbaar, en jy moet hom Jesus noem. Nou kan ons nie net vir die oomblik dink, my boeta, hierdie meisie kom van die skool af, die geleerde mense sê, sy was omtrent 14 jaar oud, ek weet nie, maar sy het by die huis gekom van die skool af, dalk 'n moeilike dag by die skool gehad, sy moes staan, en skorrel goed was, wat ook al, en het dalk nie goed gevoel nie, volgende oomblik staan, hierdie held van God, staan sy in sy teenwoordigheid, en hy groet dan met hierdie groet, en hy sê vir haar, jy gaan swanger word, met die seun van God, jy gaan geboorte gee, aan die seun van God, die allerheiligste se seun, die allerhoogste se seun, God homself in die vlees, jy gaan geboorte gee, 14, 15 jarige jong meisie, wat daar staan en dit moes hoor, vers 33, en hy sal koning wees oor die huis van Jakob, tot in ewigheid, en aan sy koninkryk sal daar geen einde wees nie. Toe sê Maria vir die engel, hoe kan het wees, aangesien ek geen man het nie? Maar sy het, ek wil net gauw vir jou verstel, sy sê, hier het ons te doen met twee gesindhede. Die een sê, nee, dit is nie moontlik nie, daar is geen manier dat dit kan gebeur nie. Realiteit is, ek is oud, my vrou is oud, ons kan nie meer swanger word nie, ons kan nie, my vrou kan nie geboorte gee nie. Die ander ene jong meisie wat sê, joh, dit is interessant, ek het nou nog geen gemeenskap met 'n man gehad nie, maar vertel my meer, ek wil 'n bietjie meer hoor. Hoe gaan hierdie dinge gebeur? En die engel Gabriel sê vir haar, en die engel antwoord en sê vir haar, die Heilige Gees sal oor jou kom, en die krag van die Allerhoogste sal jou oorskadu. Daarom ook sal die Heilige wat gebore word, Seun van God genoem word. Vers 36, en kyk, Elisabeth, jou bloedverwant, het self ook 'n seun ontvang in haar ouderdom, en hierdie maand is die 6de vir haar, wat onvrugbaar genoem is. Want geen ding sal by God onmoontlik wees nie. En Maria sê, hier is die diensmaag van die Here. Nou boetas, dis wat ek my oggend met julle wil deel. Hierdie jong meisie kom op 'n plek in haar lewe wat sy sê, sjoe, dis wonderlik wat jy vir my sê, ek kan nie dink, hoekom ek gekies is vir dit nie. Maar sy sê die volgende vers 38, sy sê, laat dit met my gaan volgens u woord. En die engel het van haar weggegaan. Die ander een wou bewys sê, die ander een wou eers weet, hoe kan hierdie dinge, dis onmoontlik, dit kan nie gebeur nie. En die engel sê, kom ons maak jou mond stil, jy gaan doodspreek oor hierdie ding. Maar hierdie jong meisie sê, sjoe, as daar nou iemand is in my lewe met wie ek in agreement, 'n ooreenkoms kan kom, met iemand met wie ek kan saamstem, is dit God. En sy sê, laat dit met my wees volgens die woord. Laat dit wat u sê, laat dit met my gebeur. En die volgende oomblik staan hierdie meisie, jong meisie op, nadat sy hierdie wonderlike nuus ontvang het, en die woord sê daar in vers 39, sy het opgestaan en haastig na die bergstreek gegaan, na die stad van Juda. Sy het nie nog kans gehad nie, want sy het geweet as 'n kans dat hulle haar sal doodgooi met klippe, haar sal stenig, maar hierdie jong meisie besluit, nee wat, ek moet by my tannie uitkom. Ek moet by iemand uitkom wat verstaan wat ek nou gaan deurgaan. Ek moet 'n rolmodel in my lewe kry, ek moet 'n mentor kry, ek moet 'n coach kry, ek moet iemand kry wat, en dis hoekom ek glo die engel Gabriel van gesê, hoor die jou tannie, sy weet precies wat aangaan, want hulle het gesê, sy is onvrugbaar, sy kan nooit swanger word nie, maar kom by haar uit. Hy het nie van gesê, kom by haar uit nie, maar hy het nie verniet van haar gesê, kan ek het so stel. Hy het van haar gesê, nie verniet, hoekom haar tannie swanger is nie. Hy wil gehad het, sy moes na haar tannie toe gaan. Hy wil gehad het, sy moes by iemand uitkom, wat deurgegaan het. Iemand wat met haar pad kan stap. Iemand wat van haar kan sê, luister Maria, as sy die oggend opstaan en sê, sjoe, ek voel nie goed nie, ek is naar, ek gooi op, ek voel ek gaan hierdie kind verloor, om vir haar te sê, nee man, moet nie bekommerd wees nie, dis deel van die package, dis deel van die proses, dis wat moet gebeur,
en sy is haastig na haar tannie toe. En toe sy by haar tannie inkom, die eerste ding wat gebeur is, die klein Johannes spring in sy moeders skoot van opgewondenheid, toe die moeder van wat swanger is met die seun van God in die huis inkom. En die volgende oomblik, hierdie anti-tannie van haar, begin in haar lewe in profeteer en spreek lewe na lewe in. En dit maak dat dit waarmee Maria swanger is, maak dat sy opgewonde raak en die Here begin prys. En ek wil gou vir julle, hierdie is nou Arnold Schwarzenegger toe hy jong seun was. Interessant genoeg, soortgelyke story as wat met Maria en Elisabeth gebeur het. Hy was 14 jaar oud. Nou sy pa was die hoof van die dorp waar hy gebly het in Oostenryk, was hy die hoof van die polisie. Hy moet 'n ambag aanleer. En hulle het hom toe in 'n tegniese skool gesit en daar het hy het gehou van sport, maar hy het begin sokker speel. En sy coach, hulle coach sê toe, nee ouwens, julle is bietjie vel en been, julle moet in die gym kom. En hy het hulle gym toe gevat. En op die ouderdom van 14, het hierdie ou begin, het hy 'n droom gehad. Hy het 'n passie ontwikkel. En sy passie was, hy wou 'n bodybuilder word. Nou kan jy by die huis, en hy en ma en pa sit om dat wat ek eendag wil word. Ek het nou uitgevind wat ek eendag wil word. Ek wil eendag 'n kragkas word. Ek wil eendag 'n bodybuilder word. Nou ek weet nie van julle nie, Boetas, as een van my seuns by my gekom het en gesê het hy wil 'n kragkas word, dan het ek ook seker maar gedink die kind gebruik iets wat hy nie moet gebruik nie, want joh, hoe is dit moontlik? Hoe gaan jy 'n lewe maak daarvan? Maar op die ouderdom van 14 het Arnold Schwarzenegger het hy passie ontwikkel en hy het vir 'n vriend van hom eendag gesê toe hulle stap, toe sê hy, ek gaan die beste bodybuilder word in die wereld, dan gaan ek aksie movies maak, dan gaan ek gaan 'n biljoenaar word, en ek gaan in politiek ingaan. Op die ouderdom van 14, en hy het 'n droom, of 'n paar drome, en hy begin sy droom chase. En hierdie ou het begin, en hy het eendag toe stap hy, en hy sien 'n foto van 'n man met die naam van Red Spark, wat in die movie gespeel het, Hercules, in 'n tydskrif, voor op 'n tydskrif in 'n winkel. En hy sê toe vir sy vriend, hy sê, ek het iemand wat het gedoen het, daar is iemand wat het al gedoen het, daar is iemand wat al die pad gestap het, daar is iemand by wie ek kan leer, as daai persoon het kan doen, kan ek het doen. En hy gaan toe en hy gaan koop hy tydskrif met sy laaste geldjies, en hy vat daai foto van hy Red Spark, en hy plak hom op in sy kamer, en daar is sy rolmodel, en is manne, ek kan onthou as jong laaitie, hoe Dani Gerber en Karel Du Plessis en Morney Du Plessis en daai man uit die Springbokke teen my mure opgeplak was as jong seun en daai was my helde, daai was my rolmodelle. Ek wou soos hempies te tooi word. Ek wou saam met daai ek wou ook in daai groen en goud speel en ek kom vir jou alles van daai Springbokke vertel, al in daai jare in die 80's toe die WP oorheers het vir seker 5 jaar die Currie-beker gewen het. En dit was rolmodelle in my lewe en toe daar 'n stadium in die hoërskool wat ek ook 'n rolmodel gehad het en haar naam was Madonna. Jy weet wat sommer vir my gesing het, pappa moenie vir my preek nie, pappa don't preach, het ek ook teen my mure opgehaat en as gevolg van dit dan raak ek ouma rebels, jy weet, maar Arnold Schwarzenegger het besluit, nee, ek gaan my droom najaag en ek gaan my passie, my loopbaan maak. En hy het begin en hy tot so dat hy by Reach Park uitgekom het om te sê, ek moet by hierdie ou gaan leer. Soos die Elisabeth, haastig, kom by my tannie uit, want sy gaan my help deur hierdie proses. En, wel, die rest is geskiedenis. Die laaste wat ek gehoor het, is hy oor die 800 miljoen dollar sterk. Hy was die beste bodybuilder, glo ek, van alle tye. Hy het hoeveel keer meneer Olympia en meneer Universe gewen. Hy het al hoeveel movies gemaak. Hy kry nie $3 as hy film maak nie of gemaak het nie. En hy was die governor ook van 'n staat gewees. So dit wat hy gesê het hy gaan doen, het hy reg gekry. Die hartseer in die hele proses van hierdie ou wat sy droom lewe is, ek glo nie hy ken die koning nie. Ek glo nie hy weet wie Jesus is. Jy weet, en wat baat dit 'n man as hy die wêreld wen, maar sy eie siel hy skade. Maar dink nou net hierdie ou kan by die Here uitkom met wat hy in sy lewe al bereik het en sy getuienis, sy storie wat my stig na soveel jare wat ek het toe nou een keer gelees het
na die story, sy story geluister het. En ek wil dit net so gauw bietjie terugvat, jy weet so, bietjie meer as 18 jaar terug, was hierdie my eerste sendingsreis. Moes ek na hierdie tronk toe gaan in Kreeusdorp, in hierdie, wat jy hierdie kant van die tronk wat jy sien, was die verhoorafwagtenis, is nou nog so, dit is nou die gevondeste kant, moes ek na oud toe gaan in hierdie tronk of om te sê, die Here sê hy is lief vir hom. Die man is in die tyd, tydens die grendeltyd, is hy oorlede, trein om raak gery, maar ek moes in die tronk gaan, hy was verhoorafwagtend, en ek moes net vir hom gaan sê, die Here is lief vir hom. En as gevolg van, ek was maar net gehoorsaam, en gehoorsaamheid is beter as offers, ek het gegaan die dag, daar dier die glas met hom, oor die speakerkie gepraat, van julle het dit al gehoor, en ek het daar uitgestap, nadat ek vir R40 daar op sy property, soos hulle sê, vir hom inbetaal het, en ek net vir hom gesê het, God sê, ek is lief vir hom, hy het begin huil, ek het begin huil, ek het uit die tronk uitgestap, hy dag, uit die tronk uit, en ek het vir vader gesê, dis wat ek die rest van my lewe wil doen. Min het ek geweet, dat dit wat ek vir hom vraag, is sy wil vir my lewe, dis hoekom hy my gemaak het, dis hoekom ek geskape is, en ek het uit die tronk uit die dag gestap, en gehuil, sy aangezig begin so gesoek vir dae, maande by sy voete gelê, en om gesmeek en gesê, doen asseblief iets aan ons misdaadprobleem in ons land, doen iets aan hierdie oorvol tronke, totdat hy eendag vir my gesê, doen jy iets daar, en ek weet, dit was, en ek kan het vandag vanoggend vir julle sê, Boetas, weet julle wat sy eensame pad was het al gewees met tye, want dis een van die bedieninge waar mense die makkelijkste sê, ek het al christene gehad wat vir my sê, ek gee nie my geld vir die gemors nie, ek gee nie my geld dat die mense sy lewens moet verander nie, en ek onthou een spesifieke dag, is ek in die tronk, en dis nou hele paar jaar terug, dis dan soos ek sê, oor die 18 jaar terug, staan ek een dag en ek is besig om te bedien, en ek het seker 5-6 ouwens waar by my in die Bybelstudie is, ons sit ook so in gesels, en ons is een klein groepie ouwens waar daar is, en ek is besig om met hulle te deel, in die volgende oomblik sien ek kameras in die tronk, ek sien ons hou dienste in die tronk, en ek sien ons neem het af, en ons saai dit uit op TV, nou moet julle weet, ek weet nie op die stadium van Kruiskyk TV, TBN 5, God TV, Daystar en al hierdie kanale nie, ek weet niks van hierdie Christen kanale nie, ek is kaars gered, ek het nie eens geweet regtig, as jy vir my sê, ek moet dit almos inlees, het ek geweet, waar staan het in die Bybel nie, maar ek het een ding geweet, ek het iets gesien, en toe ek uitkom, toe deel ek het met mense, en weet dat die meerderheid van die mense het my snaaks aangekyk, selfs die pastoor by wie ek op die stadium in die gemeente was, toe ek het met hom deel, toe sê hy vir my, vergeer af van, het sal nooit gebeur. En ek moes een Elisabeth vind. En Boetas, weet jy waar was my Elisabeth? In die tronk. Daar was manne in die tronk, een bewaarder Elro Botus, manne in die tronk, gevangenisse wat my Elisabeth op die stadium was. Manne wat in my leven inspraak gemaakt het en gesê het, wees Boeta, hou vast daar. Korrektieve dienste self het vir my gesê, dit sal nooit gebeur nie. En naamtrend, ek kan nie vir julle precies sê, hoeveel jaar het was nie, terwijl ek met julle praat, ek hoop nou net nie die dingse muziek speel te hard nie, maar sê maar, terwijl ek, daar bietjie sagter chat, daar so, terwijl ek met julle praat, wil ek net vir julle wys, wat het God al gedoen? Hierdie was, daamtrend, in 2008 se kant, 2001, wat ek nou die visioen gehad het in die tronk, dat ons gaan kameras in die tronke invat, en het op die TV uitsaai, en allemaal, selfs korrektieve dienste vir my gesê, dit sal nooit gebeur nie. Ek kan vandag vir julle sê, en wys hier so, kyk wat het die Here gedoen. Kyk wat het God moontlik gemaak. Dit wat mense gesê het, is nie moontlik nie, het God moontlik gemaak. En hierdie is tronke reg oor ons land, wat ons bevoorreg was, wat oor die 5 jaar, wat ons gaan dienste hou het in die tronk, en het opgeneem het, en het oor Kruiskyk TV uitgesaai. En as ek aan haar kyk, dan kan ek net weer in verwondering staan,
Ek het verlede maand my 19e jaar gevier van wedergeboorte. In Mei 2001 het die Here Jesus Christus my pad langs gekom. Toe ek vir dood in 'n kamer gelê het. En hy het my kom optel. Hy het sy gees in my kom blaas. Hy het my kom toe almal my afgeskryf. Die realiteit was my lewe was verby. My drome was in skerwe. En ja, die Here het gekom en hierdie untouchable mens wat ek was, het hy kom aanraak. Hy het my kom touch en hy het 'n droom in my hart kom sit om te sê, weet jy wat, vertrou my. As al sê almal, dit gaan nie, dit kan nie gebeur nie. Kom by net by 'n plek waar jy kan sê, Vreka, laat dit met my wees volgens die woord. En weet julle, Boetas, ek kan vandag getuig dat dit wat jy nou sien en aanskou met jou oë, is wat die Here gedoen het vir oor die 5 jaar. En ek kan met julle deel, ek onthou ons kom, toe ons nog in Pretoria gewoon het, kom ons eendag by Uniondale by die gevangenis. Ons is vir 2 weke hier in die Suid-Kaap, het ons kom uitreik in die tronke. En ons kom by Uniondale aan en ruk voor dit bedien ek by Rustenburg se jeugtronk en daar's 'n profeet, 'n vrou van Engeland af, 'n swart vrou. En sy sê vir my, sy sien hoe ry korrektiewe dienste mense aan na 'n plek toe waar ek bedien. Ons gaan nie na die tronk toe gaan nie. Hulle gaan die tronk en die mense in die tronk, die gevangenes na ons toe bring. En ek dacht, jees, maar dit klink so onmoontlik. Daai foto wat jy nou sien, daai ou wat sy hande daai gesien was in krees op tronk, waar ek die visioen gesien het, het dit gebeur. En ek sê, ons kom by Unionville gevangenis, jammer. En ons is daar en het reën en hulle het 'n klein tronkie en 'n klein binneplaasie en dit reën. En die hoof van die tronk gaan oorkant die straat na die NG predikant toe, NG Kerk se predikant toe, en sy vra vir hom of ons nie die diens in hulle kerk sal kom kom. En die volgende oomblik stap daai klomp gevangenes soos 'n klomp eentjies in 'n ry met hulle oranje overalls oor die straat na die NG Kerk se saal toe en ons hou 'n diens in die kerk. Ons en dieselfde Uniondale 'n paar jaar later kom ons in dieselfde situasie. Ons dit gaan weer reën en 'n pastoor wat daar ook bedien sê, maar kom ons gaan na my kerk toe en hulle ry die gevangenes met bakkies na die kerk toe, na die gemeente toe waar ons bedien. En dit wat daai vrou vir my gesê het, dit wat daai Elisabeth in my lewe vir my kom sê, dit waarmee ek swanger was, die belofte van God waarmee ek swanger was, sy, dis hoe ek 'n woord van profesie sien. Dit wat in jou is, is net om jou te kom stir en om jou aan te moedig om te volhard en vas te hou. Gaan ons maar terug gaan hier uit. En dis wat ek met julle wil deel. Weet julle, Boetas, ek sit toe ons in Pretoria gebly het en ek sien ons moet op TV, ons was eintlik nog op Kreeusdorp en ons is op kruis kyk en ons was oor die 18 jaar op kruis kyk. En ons sit eendag daar in Bloemfontein by Leeupraat, lekker groot manne bediening. En ek sit die oggend daar en Dr. Isaac Burger bedien daar. En ek sit en luister en ek sit en kyk so na die ouens in die tent. En ek besef, yes boys, weet julle, ons word vet gevoer hier elke week. Ons sit hier, ons is die beste sprekers wat hier kom bedien. En hulle kom hier verby Bloemfontein, ons word steaks geserf elke Vrydagoggend. Ons het een Vrydagoggend oor die 300 manne in daai tent gesit. En dit was 'n groot, groot powerful bediening om deel van daai Leeupraat te wees en te sien as evangelis, eers jy lei ouens na die Here toe, jy vang die visse, maar die ouens word gedisipel, daar's 'n disipelhuis en die ouens word en terwyl ek daar sit, sien ek buitekant staan 'n busie. Weereens, ons sit in hierdie busie, nou Chris is hier vanoggend op die groep, hy kan dit bevestig, sien ek hoe ons gaan dienste opneem in die tent, en ons gaan dit oor die wêreld uitsaai. En ek dadelik na die tyd deel ek dit met die manne, en ek sê vir hulle, boys, dis wat ek sien, en almal sê vir my, joh, dis wonderlik, en ek, daar's Henry, hy sit in Victoria West,
Ek sê, daar kan een boer in Pofadder bly, en hy kan een klomp boere nooi, of manne op hulle plaas, en hy kan manne nooi, en sê, joh, hier is Leeupraat, vrijdagochtende, kom ons skakel in, en ons kyk daarna, en daarna kan ons bid, en ons kan daar oor praat, en ons kan, en manne, ek het nie geweet van Zoom nie, hier is die eerste keer in my lewe dat ek Zoom, maar al wat ek geweet het, ek het iets gesien, en dit wat ek ook in die tronk gesien het, het ek in die tent gesit, en hoe lang daarna, Chris, toe sit ons in die busie, en ons neem my dienste op, toe ek mense begin contact en vraag, jy maar boys, ek bel vir Clemens Mans van Kruiskerk, ek sê, Clemens, hoeveel gaan het ons kos om live uit te saai? Nou, in die tijd was het net op satelliet, en hy praat oor 1 miljoen rand, net om 'n torentjie op te sit. En toe manne hoor 1 miljoen rand, toe stap die meeste weg. Maar die Heer het vir my gesê, hou net vast, vertrou my, en ek prys die Heer dat daar tye in my lewe was soos in die tronk, waar ek gesien het hoe God die onmoontlike moontlik gemaakt het. Dit wat God vir my gesê het, en dit wat God vir my gewys het, moes ek net by 'n plek in my lewe kom waar ek van gesê het, Here, laat het met my wees volgens u woord. Die Vader, al is het dan net ek en u, wat in agreement kan staan met mekaar, meer is genoeg. 2 is beter as 1, en wat 2 oor 'n saak saam stem, sal het so wees. Nou wie sal nou beter om met iemand saam te stem as God homself? En Boetas, ek kan vandag getuig, hier is gelukkig manne soos Andrew en Chris, manne wat my nou al een ruk ken, wat weet hoe lang sê ek, boys, hierdie dinge gaan gebeur, ons gaan op 1 plek bedien, in die hele wereld, gaan saam na ons kyk, en saam deelneem aan 'n manne gewiese Boeta vanmorgen, 'n Witbank wat nog so graag by ons wil inskakel, en nooit nie, want is te ver, en daar is manne van die woord gewees in Witbank, ek weet daar was groepe gewees, ek weet nie of hulle nog daar is nie, maar kyk wat maak God moontlik. En ek wil vanmorgen vir julle kom bemoedig, en vir julle sê, weet julle, ek sien nou in die tye van die grendeltyd, het dit my gemaakt om net weer te begin focus op die oorspronklike ding wat God vir my gesê het. Oor die 18 jaar, of die, oor die 10 jaar wat ek op Kruiskyk was, toe ek een program, naam van my program moes sê, toe is het baas raak. Toe ek die naam gekry by die Here, die beknopte Afrikaanse woordeboek. En baas raak het nog altyd saam my getravel. Was op die radio en alles, maar ek het gesien die krag wat daar is in die internet. Vir oor 1 jaar was ek van Kruiskyk af en het begin navorsing doen. En ek het gesien die manne sê, luister, TV soos ons het nou ken, gaan nie meer lang so wees. Alles is besig om internet toe te gaan. Ek het 'n droom gehad om te sê, joh, soos daar YouTube en 'n Netflix kanaal is, wil ek graag so webblad, so website stig, begin waar manne soos Henry en ander manne wat ek ken oor die jare, ek bring die ouwens na die Here toe, maar ons het ouwens soos Henry nodig, wat teachers is, wat waarheid verkondig, en wat waarheid vir mense gee, om hulle deel van die netwerk te maak. Jees, en ons is bevoorreg, ons het 'n paar challenges, ja, met internet te goed, maar dinge is besig om met mekaar te kom, en binnenkort, en binnen die volgende wat week of 2, gaan ons 'n webblad hê wat soos 'n Netflix is, wat ons gaan op, kan, waar al heel wat bedienaars op is, maar ek wil net gauw vir julle sê, so 2-3 weke terug, 1 sonoggend, ons het nou 'n radio, internet, radiostasie en tv-stasie, en ek, die oggend 6:00, sit ek so 'n bietjie vir die sonoggprogramme op die radiostasie, en ek begin die oggend met manne van die woord, 6:00 die oggend, op die radiostasie, en dis gewoon video's wat Andrew hulle vir my gee van vorige sprekers wat daar was, en die oggend sit ek Monay Venter se getuienis op. En dis net die audio. Dit sit ek hier by 6:45 na Monay klaas, of net voor 7, kry ek my eerste WhatsApp van 'n dame af wat sê, ek wil net vir jou dankie sê vir vanoggend se program. My lewe sal nooit weer dieselfde wees nie. Boys, dis wat my opgemonde maak. Dis 'n ou wat hoe lank terug by manne van die woord al by julle bedien het. En ons het nog steeds die video's, die audio, en 'n vrou sê, my lewe sal nooit weer dieselfde wees. Dankie vir vanoggendse program. So ek wil julle aanmoedig, Boetas, en ek wil vir julle vra, bid asseblief saam ons, en help ons. Ons gaan nou, as die Here wil, tussen 10 en 11 vanoggend, gaan ons 'n online jeugdiens hou, hier in George, wat oor die hele Garden Route uitgesaai gaan word, wat ons die Here vertrou,
om duisende jong mense vanoggend te bereik met die goeie nuus. Ek moet vir julle sê, in die laaste, in hierdie grendeltyd het ek by meer siele uitgekom en ons meer siele vir die Here bereik en gewen as in die hele 19 jaar wat ek op die pad was. Ek kan vir julle wys statistieke van duisende der duisende mense wat deur hierdie social media, hierdie tegnologie se lewens aangeraak is, siele wat gewen is. En nou kan nie vir die Here genoeg dankie sê daarvoor. En my volgende droom, en ek dis nou hier deur die nag het dit gekom, is ek wil die gevaarlikste tronk nou tans in Suid-Afrika se St. Albans Maximum gevangenis naby Port Elizabeth. Ek wil hulle begin kontak, wil die aansoek insit ten tye van hierdie grendeltyd en die regulasies wat daar is, om vir hulle te vra, ons vir hulle online diens, ons wil die diens hou in daai tronk en dit na die res van die wêreld se tronke toe uitsaai. Maar toe ek het self met kan nooit gebeur. My stem volgende, kan dit gebeur? Dit kan gebeur, Boetas. En dit gaan gebeur. Hoekom? Want God het gesê dit gaan gebeur. En as 'n ou in die wêreld soos Arnold Schwarzenegger by 'n ou soos Red Spark kom geleer het, my rolmodel in my lewe, dit my hart opgeplak is. En as hy vir my sê, jy kan my vertrou, dit sal gebeur, sal dit so wees. En as niemand saam met my stem nie, dan weet ek, dan stem ek net saam met hom. My vrou wat daar aan die bed lê, sy het vir my gelag toe ek van gesê het, jy gaan my vrou word. Sy het vir my gelag. Sy is vandag my vrou en sy het 4 kinders by my. Maar die Here het vir my gesê, wie gaan jy glo? Verhaal vir my, daai is jou vrou. So ek wil julle, ek wil eindelijk, dankie Andrew, ja, Hendry, Boetas, Tishannes, die soveel van julle, Jan, eindelijk allemaal van julle, Chris, wat dankie Jan, Johan, dat julle Elisabeths in my lewe is. Maar dankie dat julle my ook gehelp het, dat ek nou Elisabeth verander kan wees, dat ek vir Hendry gister kan sê, weet jy Hendry, byt vas, jou vijand wil nie, jou boodskappe moet deurkom nie, maar ons hou net aan, want die vijand is oorwin, hy is uitgekleed. Die heel eerste aand, toe ek moes uitsaai op kruis kyk, toe my program moes begin, sit hoeveel mense voor die TV en wacht vir Vreekse program. Toe my program moet begin 9:30, toe is daar nie een program nie. Toe die ou wat my program vir my gemaakt het, nooit een program ingevat. Dis hoeveel jaar terug. Vandaag wil ek vir die man een groot hamburger en milkshake koop, of hom sê, dankie sê, dat hy dit gedoen het. Want as hy dit nie aan my gedoen het nie, was ek nie waar ek nou is nie. Kan ek nie vir julle vandag sê, dit was die Here wat het moontlik gemaak het, dat ons tans sit met 'n 24 uur, 7 dae week web TV kanaal, wat mense tans besig is om oor die hele wêreld te kyk. Ek kan sien waar hulle kyk, ek kan sien op wat hulle kyk, en ek kan sien, dat dit wat die Here in my hart gesit het, toe mense jare terug vir my, of ou vir my woord gee en sê, julle gaan 'n TV kanaal besit, wat na al die tronke in die wêreld toe gaan uitsaai. Het het onmoontlik geklink, maar ek het geweet, as God het ding gesê het, sal het so wees. En dit wat God gesê het, en al is het dan nou net jy en God wat daar oor saamstem, kom net by die plek waar jy vir God sê, laat het met my wees volgens die woord. Al sê allemaal, dit kan nie gebeur nie, al sê allemaal, ek is te oud, al sê allemaal, jy het nie die kennis nie, jy het nie die ervaring nie, al wat ek weet, as God het ding gesê het, sal het so wees, want sy woord sal nooit leeg na hom toe terugkeer. Amen. Amen. So baie, baie dankie, Boetas. Die Here seën julle. As vir interessantheid, ek het die Here vertrou vir 'n app, 'n toep. So jy kan, as jy wil, na die tyd, gaan op jou app store van jou foon, wat ook al 'n foon, of het nou Android foon of Apple foon is, gaan op die store, die app store, en dan gaan kyk jy net vir Baasraak nou, dan kan jy die app wel gratis aflaai. Daar kan jy na al ons dienste kyk, jy kan ons radio programme luister, Hendry se programme kyk en aflaai en audio. So dis die ou video winkel, CD winkel, alles op een plek en op die foon is gratis. Al wat jy moet hê is 'n werkende internet konneksie natuurlik en data. En die webblad is www.baasraak.tv. En daar kan jy ook na al ons programme gaan kyk, die Web TV kanaal, en ja, so ek is verskriklik opgewonde oor dit wat kom, jylle vraag om saam met te bid, so ek sê, ek het 'n droom gehad, dat ons 'n
'n jeugdienst sal hou wat ons soveel mense, jong mense kan bereik as moontlik. Ek het nie nodig gehad om mense te gaan soek vir vandag se diens nie. Hulle het my gekontak en soos ek sê, my volgende droom wat ek glo die Here my hart gesit het is dat ons in daai tronk 'n diens gaan hou wat ons na die res van die wêreld toe sal uitsaai en hulle in elke tronk daarna sal kyk. En ek weet die Here gaan dit moontlik maak. En ek wil net weer eens vir julle dankie sê. Dankie vir Elisabeth dat julle my lewe was oor die jare in. Ten spyte van mense wat ou gekritiseer het en vir ou dinge bevraagteken het en ja, baie keer sal God vir jou sê om iets te doen, dit maak nie sin nie. Maar dankie vir julle wat gesê het, Jesu Boeta. Weet jy wat Andrew, dankie dat julle in 'n ou geglo het en in 'n visie geglo het en in die droom en nou kan 'n ou sien dit gebeur en dankie dat hulle deel van die netwerk kan wees. Dit is my so lekker om iemand soos Henry te kan ken. En te kan weet, jy sê, Henry word deel van die van die netwerk, want ek luister na sy boodskappe. Ek het nie ouens op die netwerk na wie so goed ek nie luister nie. Die ouens verkondig waarheid en dis waarheid wat die mense gaan vrymaak. So, baie, baie dankie.